Psalm 121 vers 2. Hy sê: My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie slymer nie. Die Psalm sê my hulp is van die Here. En vandag wil ek iemand kom vra wat my stem hoor. Waarvandaan is u hulp? Op wie steun u? Op wie vertrou u? Wie is die oplossing tot u probleme? Waar gaan u die slag as u gaan om af te pak? Met wie praat u? Met wie praat u die oomblikke wanneer u in moeilikhede is? Die Psalm sê, my hulp is van die Here. Hy gee erkenning, my hulp is van die Here. Baie van julle wat my nou kyk en wat ingeskakel is, wat my luister, wat hierdie woord hoor, hoor my mooi. Wanneer dinge moeilik word, wanneer dinge beyond onsself word, wanneer die probleem of die situasie groter as onsself is, dan kan ons nie meer die Here sien as ons hulp nie. Die Psalm sê my hulp kom van die Here. My hulp, individu, is van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Ek is hier om iemand te bemoedig. Ek is hier om vir iemand te sê, dit maak nie saak hoe geweldig jou situasie is of jou omstandighede is of jou armoede is of jou finansiële krisis of jou huwelik of watter rots jou huwelik is of watter situasie jou lewe ook al mag wees nie, wat jy ook al mag blootgestel word aan nie. Die Here is saam met jou. Kies vandag. Waarvandaan kom u hulp? Kies vandag. Want alles is hoe donker en alles is hoe moeilik. As 'n Christen, as 'n man, as 'n vrou wat my kyk, wat hierdie boodskap hoor, ons behoort elkeen te bely en te sê my hulp is van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. En hoor hierdie mooi woord, hy sê hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie slymer nie. Dis die Here. Kom ons kies vandag die Here. Kom ons kies vandag om te sê Here, U is my staatmaker. U is my rots. U is die God op wie ek vertrou. Kom ons maak vandag daardie besluit, daardie keuse en ons staan daarby ten spyte van die probleme, ten spyte van die moeilikhede, ten spyte van die uitdagings, ten spyte van armoede, ten spyte van die siekte, ten spyte van die probleme. Kom ons staan vandag op ons voete en ons sê Here, hierdie situasie is groter as myself, maar my hulp kom van U af. Kom ons sê Here, hierdie probleem is groter as myself, maar my hulp kom van die Here. Here, hierdie siekte is groter as myself, maar my hulp kom van die Here. En kyk hoe wonderbaarlik die Here u aanraak. Kyk hoe wonderbaarlik die Here u situasie verander. Kyk hoe wonderbaarlik die Here elke siekte kom genees. Kom ons staan vas in ons geloof, want ek en u geloof as ons oorwinning. Ons kan alleenlik oorwin as ons geloof vas is in die Here Jesus Christus. Kom ons kies vandag God in Jesus naam. Amen.